Geliefdes, ons toetrede tot vanmôre se erediens kom uit die baie bekende Psalm 84 en ons sing daar strofes 1. Psalm 84 strofes 1. Geliefdes, die Here sê in sy woord, as ek die huis nie bou nie, soeg die wat daarin bou te vergeefs, as ek die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk deur hom wat is, wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Gemeente, laat ons antwoord op die Here se seëngroet deur die sing van Gesang 209. Gemeente, ons het teen God gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons ons lewe ondersoek en onsself vergewis van ons sonde en liefdeloosheid. Hoor die wet, soos wat Jesus dit opsom in Markus 12, daarvan af vers 28 tot 31. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is: Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." Ons weet nou dat ons sondig is en doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Kom ons bely ons skuld deur saam te sing vanaf Psalm 119 strofes 1 en 2.
Broers en susters en kinders, ons het sopas deur ons sang ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons dat hy ons vryspreek. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely opnuut hulle geloof in die drie-enige God. Kom dat ons dit nou ook so doen. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het, volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Ons het nou ons geloof bely. Kom ons wy ons lewens dan nou opnuut weer aan die Here. Kom ons sing gesang 454, daarvan strofes 1, 2 en 3. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons maak vanmôre die Here se woord oop en ons gaan saam lees daar uit die Ou Testament, die tweede laaste boek in die Ou Testament, die boek Sagaria, die profeteboek Sagaria.
En ons gaan daar saam lees uit hoofstuk 14, daar vanaf vers 16 in die Kanselbybel is dit op bladsy 1247. Maar voordat ons saam lees, terwyl jy so sit, kom ons sluit ons oë in gebed. Ons driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons dank U vir hierdie pragtige dag, wat U aan ons lewens hier op aarde toegevoeg het. Ons dank U, Heer, vir die reën wat uitgesak het. Ons dank U vir die voeding wat dit verseker het. Ook die afwas, die skoonmaak, maar ook, Heer, ook daardie verandering in die skepping, maar ook die verandering in ons gemoed. Dit is ook altyd vir ons simbolies ook van 'n nuwe seisoen, 'n nuwe begin. En so bid ons, Heer, dat soos hierdie reën ook U skepping gevoed het, U woord ons ook vanmôre sal voed. Dat U woord ons ook daar by 'n punt sal bring, dat ons ook sal besef, elke keer wat ons met U woord gekonfronteer word, in ontmoeting kom met U, is dit 'n nuwe begin, is dit 'n skoonmaak, is dit 'n herlewing. Ja, Here, herlewing tot U eer en tot U diens. En so bid ons, Heer, dat U ook in hierdie oggenduur tot ons elkeen sal spreek, elkeen wat hier teenwoordig is, ook elkeen wat inluister en wat ook hierdie diens ook gaan volg. Ja, Here, U ken elkeen van ons, nie net op ons name nie, maar U ken ook elkeen van ons binne ons bepaalde omstandighede. U weet van ons uitdagings, U weet van ons bekommernisse, U weet van ons probleme, ons siektes, ons nood, ons vrae, ons hartseer. En so bid ons, Heer, dat elkeen aangeraak sal word, dat elkeen gevoed en versterk sal word, getroos sal word, genesing sal vind in U woord. Vader, ons bid vir ons geliefdes wat swaar kry. Ons bid, Heer, vir elkeen wat in nood verkeer. Ons bid vir hierdie pragtige land. Ons bid, Heer, vir verandering en uitkoms. Ja, Heer, maar bo als bid ons vir die vervulling van U beloftes. Daardie belofte van U Seun dat Hy weer sal kom, en daarom bid ons, soos Hy ons geleer het om te bid. Here, laat U koninkryk kom. Maar Vader, ons pleit, wees ons genadig en vergeef ons ook ons sondes. Ons is so geneig tot moedswilligheid, sondig. Vader, dankie vir die genade. Dankie vir die vergifnis in die Seun Jesus Christus. Dankie vir die leiding van U Gees. Neem ons aan die hand, Heer, en lei ons die toekoms in. Dit bid ons in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Broer en suster, ons lees aan saam daar vanaf vers 16. Almal wat oorbly uit al die nasies, wat opgeruk het om teen Jerusalem oorlog te maak, sal jaar na jaar optrek om voor die koning, die Here, heerser oor alle magte, in aanbidding neer te buig en om die hittefees te vier. En oor diegene onder die familiegroepe van die aarde wat nie optrek na Jerusalem om voor die koning, die Here, heerser oor alle magte in aanbidding neer te buig nie, sal geen reën val nie. As die familiegroep uit Egipte nie optrek en na Jerusalem kom nie, sal daar oor hulle nie reën val nie. Dit sal die plaag wees waarmee die Here die nasies tref, wat nie opgaan om die hittefees te vier nie. Dit sal die straf wees vir Egipte en die straf vir al die nasies wat nie optrek om die hittefees te vier nie. Op daardie dag sal op die klokkies van die perde staan, heilig vir die Here, en die kookpotte in die huis van die Here sal soos die offerbakke voor die altaar wees. Elke kookpot in Jerusalem en Juda sal heilig wees vir die Here, heerser oor alle magte. Almal wat wil offer, sal kom en van die kookpotte neem en daarin kook. Daar sal op daardie dag nie meer 'n handelaar in die huis van die Here, heerser oor alle magte wees nie. Liefdes, tot sover ons skriflesing. Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor
dit glo en ook daarvolgens leef. Liefdes, ons gaan nou saam sing uit Gesang 524 en ons sing daar saam strofes 1 en strofes 2. Op daardie dag sal op die klokkies van die perde staan, heilig vir die Here, en die kookpot in die huis van die Here sal soos die offerbakke voor die altaar wees. Op daardie dag sal op die klokkies van die perde staan, heilig vir die Here. So lees ons daar uit vers 20 vanuit die geleesde gedeelte uit Sagaria 14. Geliefdes, hierdie afgelope week is ons gekonfronteer op sosiale media met 'n skrywe van 'n gemeente van 'n bepaalde denominasie. En in hierdie skrywe was gerig in 'n lidmaat en daardie lidmaat is aangespreek oor sy erediens bywoning en betrokkenheid binne die gemeente. Sekerlik die meeste van u het daardie skrywe onder oë gehad of daarvan gehoor. Maar vanmôre lê die fokus nie so seer op die skrywe of die proses van opsig en tug soos dit genoem word nie, maar veral die reaksie. Dis nogal skokkend, teleurstellend en eintlik in 'n sekere sin angswekkend om te lees wat mense se reaksie is op hierdie skrywe. Natuurlik is die gedagtes, opinies en menings wat op sosiale media geopper word, natuurlik nou nie die som totaal van almal nie. Maar tog gee dit vir mense 'n bepaalde perspektief na mense se beskouing oor die kerk. En moet ons vanmôre erken, as mens so luister en kyk na sosiale media, dat die gemiddelde persoon daar buite se uitkyk en siening of mening oor die kerk baie negatief is. En mense skroom nie ook om dit ook te omskryf nie. Mense is van mening dat die kerk het niks te sê nie. Die kerk het geen rol te speel meer in die lewe van mense nie. En dat mense eintlik oor hulle eie lot kan besluit. En dit bring ons by hierdie gedeelte wat ons vanmôre gelees het. Want die vraag is, wat lê agter mense se siening, hierdie negatiewe beskouing oor kerk wees, oor gelowig wees? Aan die een kant is dit maklik om dit ook raak te sien en te gaan verklaar dat dit baie duidelik is dat die gemiddelde sosiale gebruiker nie idee het waaroor kerk gaan nie, nie 'n begrip het van hoe 'n kerk werk nie. Dit is natuurlik ook waar. Maar daar lê ook iets anders agter hierdie gedagtes. Laat my dink aan 'n teoloog wat by geleentheid 'n opmerking gemaak het, as ek reg onthou, was dit Brueggemann. Hy het gesê, dit kom al van die tyd wat Sara onvrugbaar was. En daar het die mens, Abraham, hulle eintlik twee keuses gehad, om hulle lot te aanvaar
En nou maar te leef van dag tot dag, te leef in wanhoop of om God op sy woord te neem, om te lewe volgens die belofte van God, ongeag wat die dag ook oplewer. Die verskil in hierdie benaderings is dat aan die een kant is 'n mens maar uitgelewer aan jouself, jy moet maar jou eie toekoms maar oopbeklei, en jy leef maar in 'n sekere sin in wanhoop. Daar is vir jou geen hoop nie. Aan die ander kant is daar hierdie hoop, hierdie afwagting, hierdie verwagting dat God sy woord gestand sal doen. 'n Lewe van hoop of 'n lewe van wanhoop. 'n Oog op die toekoms of 'n lewe maar van dag tot dag. Geliefde, Sagaria is 'n minder bekende boek in die Ou Testament, minder bekende profeteboek. Daar is ook al baie geskryf oor die boek Sagaria, en daar is baie uiteenlopende menings oor wie Sagaria nou eintlik was. Maar Sagaria kan hoofsaaklik in 2 groot gedeeltes opgedeel word, hoofstuk 1 tot 8 en dan 9 tot 14. Maar dan ook weer die tweede gedeelte kan opgedeel word in die laaste 2, eintlik hier van hoofstuk 12 af, 12, 13 en 14, laaste 3 hoofstukke, as die gedeelte wat handel oor die toekoms. Ons lees nogal baie die uitdrukking op die dag van die Here, op daardie dag. Dit word 19 keer genoem. En die agtergrond van hierdie toekomsperspektief lê teen die agtergrond van 'n groep mense wat ontnigter was. Inderdaad, 'n groep mense wat hulle self bevind het in 'n toestand van wanhoop. Sagaria skryf vir mense wat teruggekeer het uit ballingskap uit. Mense met bepaalde verwagtinge. Jerusalem sou herstel word, die tempel sou herbou word, die eertydse glorie sou weer herrys. En hierdie hoop en verwagtinge het nou in skerwe gelê. Daar was maar 'n bepaalde magsblok of magsgroepie wat ook maar weer beheer geneem het oor 'n klomp aspekte van die samelewing. En daar was dan 'n groter groep randfigure wat eintlik maar koud gestaan het teenoor dit wat besig was om te gebeur. Hulle het ervaar dat hierdie beloftes wat die Here gemaak het nie in vervulling gegaan nie. En dit het veroorsaak dat hierdie mense baie negatief gestaan het teenoor God, maar nie besonder teenoor die geloof en die instelling van godsdienst. Dit was ook 'n tyd wat gekenmerk was deur bedreiging en vyande. Weer terug na die gedagte dat daardie beloftes wat die Here gemaak het by monde van Jeremia en Jesaja en Hosea, dit het nie in vervulling gegaan nie. En dan hierdie laaste hoofstuk, wat dan handel oor daardie laaste dae van die Here, God se dag, God se ingrype, of ons ook kon verwoord met God se oomblik. Daarom hierdie gedagte dan van die toekoms om hierdie ontnigtering van die mens aan te spreek. En dit gaan terug weer na die gedagte vroeër vanmôre. Wat lê agter hierdie negativiteit van ons mense? Van die ou kerkvolk sou ons kon noem wat hulle rug op die kerk en op die geloof gekeer het. Behalwe dat dit onkunde is, lê daar iets dieper. 'n Saak van ontnigtering. Baie mense is ontnigter. Baie mense leef in wanhoop, want dit is daarom nou al 2000 jaar na die Here Jesus se koms. En die kerk verkondig oor eeue heen hierdie boodskap van die blye evangelie. En tog lyk die wêreld so deurmekaar. En mens sou eintlik die 21ste eeu eintlik kon omskryf met hierdie begrip van die eeu van ontnigtering. As ons daar nou 100 jaar of bietjie meer terug sou keer, was mense daarin baie hoopvol geweest. Met die oorgang van die 19de eeu na die 20ste eeu, was daar nogal die gedagte dat dit binne hierdie eeu sou wees dat die Here sou terugkeer.
Daar was die mening gewees dat die wêreld grootendeels al gekersten is en dat die kerk met sy sendingopdrag op koers was. Maar geliefdes, ons weet tog wat alles in die vorige eeu gebeur het en skeef geloop het. Rampe, oorloë, dood, verwoesting. En eintlik die teenoorgestelde, die totale keer op die kerk. Die wêreld is nou maar nie so goed en wonderlik soos wat die moderne mens geglo het hy daar sou stel. Jy hoef nou maar by wyse van spreek, ons het dit nou nie meer in die tyd waarin ons leef nie, maar sou u nou vandag ook deur die sosiale media die koerante oopmaak, die Sondagkoerant, dan lees ons maar van die toestand waarin die wêreld en in die besonder ook ons land verkeer. So daar leef by mense hierdie ontnigtering. En hierdie geloof dat die kerk hierdie verandering sou bring in hierdie wêreld, het nie gerealiseer nie. Daarom dat mense hulle rug keer op die geloof en op God, en daarom mense maar staat maak op hulle eie insig, en daarom dat soveel mense maar eintlik terugval op die eie ek, hulle eie vermoëns. Elke ou spook en spartel maar om kop bo water te hou om te oorleef. Daar die ou gedagte, elkeen vir homself en die duiwel vir die res. Ons probeer en kyk maar hoe lank ons kan uithou, hoe lank ons kop bo water kan hou. Dis maar die gemiddelde persoon in hierdie wêreld se uitgangspunt, se ideologie, se narratief, 'n oorlewingsstryd. En daarom het die gemiddelde persoon daar buite nie meer tyd en ruimte vir die geloof en vir die kerk, en nog minder vir 'n kerk wat wil kom sê wat hy of sy moet doen. Dit min of meer hierdie gedagte wat geleef het in die gees van die eerste ontvangers van hierdie profeteboek Sagaria. En hier in hierdie laaste hoofstuk maak die Here dit dan baie duidelik by monde van hierdie outeur, van hierdie skrywer, sê van Sagaria, dat God is in beheer. Dat God bring inderdaad verandering. Mense moenie wanhoopig of ongelowig raak nie. Maar, tog interessant, dat God dit baie duidelik stel in hierdie hoofstuk, dat hy self sal regeer. Is eintlik 'n baie merkwaardige opmerking wat hier gemaak word, wat ons nie moet mislees nie. Jy moet onthou, dat daar het baie sterk onder die volk die gedagte geleef, dat daar 'n regeerder sou kom vanuit die lyn van Dawid. Hulle was op soek na 'n aardse koning, 'n aardse heerser, en ons moet dit nie misken of geringskat nie, broer en suster. Dit leef maar vandag ook. Mense vandag hoop ook maar op een of ander politieke party of politieke leier wat 'n verandering sou bring ook in ons land. En hierdie selfde gedagtes het maar baie sterk onder die mense geleef. Maar nou kom God en hy sê, maar ek sal die koning wees, die Here, die heerser. Maar wat dit nog meer interessant maak, is dat die Here dit baie duidelik stel, dat dit nie net lokaal sou wees ten opsigte van sy volk, die Israeliete of Juda nie, maar dit sal universeel wees, menende, dit sal wyeer strek, volkere, nasies sal optrek na Jerusalem om te kom deel in die feesviering. En dan word hier verwys na die hittefees of die loofhittefees, soos dit ook bekend staan. Ons het dit ook al by geleentheid verduidelik, waar die volk sulke hitte gebou het wat simbolies was vir hierdie uittog en die tog deur die woestyn, God se redding. Daar is offers gebring en die verbondsbepalings wat hierdie verhouding tussen God en sy volk alles behels het, is dan weer herhaal en die volk het daarop positief gereageer en daar was offers gebring. En nou sou ander volkere en nasies ook daarin deel. Maar benewens dit, weet ons dat daar 'n geweldige saak was tussen hierdie gedagte van rein en onrein. Dit wat heilig was en dit wat onheilig was. En ons weet in die Here Jesus se tyd het dit ook nog 'n meer belangrike rol gespeel, veral in die hande van die Fariseërs wat dit ook nagegaan het
dopgehou het, gepatrolleer het. En nou kom die Here en hy sê, maar alles gaan heilig wees. Hy verklaar alles heilig. En dan gebruik hy selfs hierdie beeld in ons teksvers van die handelaars. As ons dan kyk na die Hebreëse woord verduidelik, kan dit ook verklaar word met hierdie Fenisiese handelaars wat daar in die tempel was. Ons lees nie net van handelaars met die Here Jesus met die reiniging van die tempel nie, maar ook hier waar hulle middele geruil het van die Jode, pelgrimsgangers wat van heinde en verre gekom het en aanhalingstekens onheilige artikels kom ruil het vir die nodige offerhandes. Hulle sal nie meer daar wees nie, want dit sal nie nodig wees om te ruil nie, want alles sal heilig wees. Hierdie beeldspraak, hierdie verduideliking wat die Here hier gee, is om te verklaar dat hy sal heers oor alles, dat alle nasies en volkere ondergeskik sal wees en dat hulle geheilig sal word. En dan juis ook hierdie beeld van die perde. Nou perde speel 'n baie belangrike rol in die Ou Testament, eintlik maar deurgangs in die Bybel, maar ons assosieer perde in die eerste plek met werk, vervoer, maar veral met oorlogsvoering. Job beskryf die perde by geleentheid ook so mooi, as hy sê dis hulle wat met krag ook hulle hoewe slaan op die grond en met hulle gesnork ook vrees in wat vir mense vrees gee. Ja, hierdie krag van hierdie perd wat vorentoe gaan in 'n oorlogstyd. En nou word perde hier gebruik in tye van vrede. Ja, dit was vir die aanhoorders vreemd dat daar op 'n perd sou staan, heilig vir die Here. Dit word verklaar en verduidelik dat dit sulke metaalplaatjies was wat so om die nekke van die perde was, en op hierdie plaatjies was heel waarskynlik die name van die eienaar geskryf of die naam van hierdie heerser wat hierdie oorlog aanvoerder was, hierdie militêre leier, en hierdie plaatjies het so teen mekaar geraak en dan het so geraas, en dit het natuurlik ook bygedra tot hierdie inboesem van vrees as hierdie militêre mag in aantog was. En natuurlik die weermag wat die meeste perde gehad het, het natuurlik die voordeel gehad. Dit werk maar vandag ook so, die wat die meeste wapentuig het die voordeel. En die wapentuig in daardie tyd was maar hoofsaaklik perde gewees. Maar nou word hierdie beeld omvorm, hervorm. Perde word gesien as vrede, geheilig vir die Here. Nie meer as instrumente van oorlog en dood nie, maar as instrumente van vrede, afgesonder vir God. Nou hierdie woorde heilig vir die Here was natuurlik baie bekende woorde gewees. Dit was op elke kopband of tulband wat om 'n hoëpriester se kop was, en daar het gestaan heilig vir die Here, of soos die 83 vertaling gewy aan die Here, of ook vertaal afgesonder vir die Here. Die hoëpriester was afgesonder, hy kon een keer 'n jaar in die allerheiligste deel van die tempel kom. Ons weet, die tempel was ook verdeel gewees. Sekere sake, sekere plekke, sekere toerusting was heilig en sekeres nie. Maar nou kom die Here en sê, maar selfs die perd op hulle sal daar staan, heilig vir die Here, en hy vat die kookpotte en maak dit heilig. Met ander woorde, die Here kom hier en verklaar alles in die samelewing afgesonder vir hom. En dit, geliefdes, gryp ook weer terug na die oorspronklike bedoeling van die Here daar in Genesis, toe hy man en vrou, Adam en Eva, geskaap het, soos ons lees, na sy beeld. En daardie beeldskap het ook beteken geheilig, om afgesonder te wees vir God. Ons weet ook in die Nuwe Testament, waar Paulus ook skryf aan die gemeente in Korinte, as julle eet of julle drink, wat julle ook al doen, doen dit tot eer van God. Wees afgesonder vir God. Dit is ook wat beteken die heiligmaking deur die Heilige Gees, dat die Gees ons ook daartoe sal toerus en sal lei om geheilig te wees. Dis 'n proses deur ons hele aardse lewe deur, met ander woorde om afgesonder te wees vir God. En dis die Here se antwoord op hierdie groepie mense se ontnigtering. Daardie dag van die Here. Nou onmiddellik is die vraag vanmôre, net soos die vraag in daardie tyd ook maar was,
Nou waar is die belofte? Wanneer realiseer die belofte? Want broer en suster, ons sit vanmôre hier in die jaar 2025 en ons kyk na die wêreld en ons sien die reaksie op sosiale media en ons sien alles behalwe van 'n volk of nasies, 'n samelewing wat geheilig is, wat afgesonder leef. Die antwoord op hierdie gedeelte, die vervulling van hierdie belofte sien ons natuurlik ten dele met die koms van Jesus Christus. Waar Christus inderdaad kom as God se seun, waar hy inderdaad sy koninkryk en sy koningskap hier kom bevestig. En dis anders as 'n aardse en 'n wêreldse politieke bestel. Ons het al baie kere daaroor gepraat en dit was natuurlik 'n ongelooflike ontnigtering ook vir die mense in die Here Jesus se tyd. Ons besef nie aldag watter ongelooflike ontnigtering dit was nie. Ons raak baie kere so ongelukkig oor ou Judas wat ontnigter was en vir 30 silwer muntstukke die Here Jesus verraai het. Maar hy was eintlik 'n versinnebeelding, 'n samevatting van die gemiddelde geestestoestand van die volk. Kan jy jouself indink hoe dit sou geklink het en wat ons sou gelees het as daar sosiale media was in die Here Jesus se tyd? Hulle was ook ontnigter. Hierdie man kan nie die vervulling van die belofte van God wees nie. Maar dit is presies wat die Here kom doen het. Want jy sien geliefdes, die Here se koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Die dag van die Here kom. Dis toekoms. Maar broers en susters, dis nie 'n vaal hoop nie. En dit was vir hierdie mense ook nie 'n vaal hoop nie. Want soos ons reeds gesê het, kom die lig daarvan en skyn dit in die Here Jesus Christus. En daar was inderdaad diegene wat dit sou raak sien vir wat dit was, vir wie die Here Jesus werklik is. En so sou dit die geboorte vorm van die kerk. 'n eie soortige, eienaardige gemeenskap van gelowiges, wat inderdaad sou strek oor volkere en nasies. Dit is ook Karl Barth wat by geleentheid geskryf het, 'n baie bekende teoloog in die vorige eeu in die Duitse wêreld, wat gesê het, die kerk is eintlik die enigste instansie wat leef in hierdie herskepte toestand van God. Wat hy daarmee bedoel, eintlik kan mens dit verduidelik met 'n ander opmerking van 'n ander bekende teoloog, Noordmans, Oepke Noordmans, wat gesê het, die kerk is eintlik te vroeg vir die hemel, maar te laat vir die wêreld. En wat hy daarmee bedoel het, is eenvoudig dit, die kerk is maar nog in hierdie sondige wêreld, en die kerk word maar nog getuister met sonde en sy onvolmaaktheid, maar die kerk is ook reeds draer van die heilsboodskap, weet van beter, sien die toekoms raak, en daarom kan die kerk homself nooit bevind in die wêreld nie. Daai ander bekende uitspraak wat sê, die kerk is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En so word die kerk die draer van hierdie hoop. En daarom is die kerk se werk en die kerk se opdrag nie om die wêreld te gaan verower in die naam van die Here nie. Die Here het dit nie nodig nie. God is God. God het nie nodig dat ons in sy naam moet gaan beklei en moet gaan veg nie. En mense moet gaan verower vir die koninkryk nie. Nee. Die feit dat die kerk bestaan, die feit dat die kerk op 'n Sondag na Sondag bymekaar kom, is juis 'n bewys van die vervulling van God se beloftes. En dit, broer en suster, is baie kere die hartseer punt wat die kerkvolk, die verdwaalde kerkvolk, gemis het. Die kerk moet altyd anders wees. Die kerk is anders. Die kerk is in hierdie proses van heiligmaking. Ons moet heilig wees vir God in alle fasette van ons lewe. Ons mag nie daarin verval dat die kerk weer gesien word as net 'n geleentheid wat iewers in 'n week plaasvind op 'n Sondag nie. Nie, kerk, gelowig wees, moet elke dag ons lewens deurdring aan alles waarmee ons besig is. Kerk is nie net beperk tot hierdie kerkgebou of tot gemeentegrense nie. Daar waar u is, of u gaan blomme kyk en of u op pad is om oor see te reis en of u by die kinders gaan kuier, waar u ook al is, daar in die besigheid, daar in die klaskamer, daar op die sportveld, is u besig om kerk te wees. En daarom
moet ons anders wees. Dieselfde Karel Barth het by geleentheid nogal die mooi en koddige opmerking gemaak, dat die kerk is eintlik soos 'n vlooi in die pels van die wêreld. Ons is altyd daai ongemak. Nie as rebelle om moedswillig te wees nie, maar juis as daardie ligdraers na wat die Here Jesus verwys het, die sout van die aarde. Nou sout kan 'n baie aangenaam wees, dit kan kos smaaklik maak, maar sout kan ook onaangenaam wees. Dit kan ook brand as dit in wonde ingevry word. En dis daai ongemak van die kerk, soos professor van der Westhuizen by geleentheid geskryf het. Ons is daardie potlood in 'n ronde gat wat nie maklik pas nie. En nou kom ons terug, broer en suster, na die skrywe aan die betrokke persoon. Ons kan nou lank praat of is briewe skryf in die prosesse nog steeds nog geldig vir die tyd waarin ons leef. Maar dit gaan oor 'n dieper saak. Die hartseer is dat as jy jouself 'n Christen noem, as jy daarop aanspraak maak dat jy 'n kind van die Here is, dan moet jou lewe wees 'n lewe van heiliging. Dan moet daar ook by wyse van spreek op jou tulband, op jou voorhoof kan staan, heilig vir die Here. Jou lewe moet oop wees vir God en die wêreld moet kan sien dat jy is anders. En dit, broers en susters, is die opdrag en die werk van kerk wees. Daarom is dit elke gelowige se voorreg om op 'n Sondag in 'n erediens byeen te mag wees, om juis weer gevoed en versterk te word met die aanhoor van hierdie belofte. Ek het dit al by geleentheid al 'n paar keer gesê, laat my altyd dink as 'n jong dominee daar in my eerste gemeente, met die eerste huisbesoeke waar 'n lidmaat gesê het, man, ek hoef nie kerk toe te gaan nie, want die kerk bring nie vir my redding nie. En gesê, dis 100% waar, dit is so. Dit leer die reformatie ons ook, maar leer die Heilige Skrif ons ook, die Bybel en die Evangelie ons, dat as jy glo dat jy gered is, dan sal jy kerk toe gaan, want jy wil elke keer weer daarmee gekonfronteer word. En dis die verskil, broer en suster. En ons moet ook eerlik wees en ernstig raak met onsself, en onsself die vraag afvra, hoe heilig is ons? Baie mense kry dit nog reg om heilig te wees, vir 'n uur of 2 of 3, of hier en daar in 'n week. Maar die gemiddelde persoon daar buite het nie tyd vir heiliging nie, want ons is besig met 'n oorlewingsstryd. Hierdie wêreld eis en vra geweldig baie van ons. Die woord van die Here roep ons vanmôre tot stilstand en sê, wag, raak rustig. Daar's beloftes van die Here. Die Here se dag kom, dis seker en vas. Daar kom verandering, maar ons hoef nie vir daardie verandering te wag eendag nie. Dit is reeds nou hier 'n werklikheid in die ruimte van God se kerk, in die ruimte van Christus se liggaam. En daarom, broer en suster, 'n antwoord op al die kommentaar op sosiale media oor die kerk, wat baie sê, ag, die kerk is nie nodig nie. Die kerk is nodig. Nie as instituut nie, gaan nie daaroor nie, maar as draer van die evangelie, as draer van hierdie belofte van God, daardie oorgee, daardie onderwerping aan God, as die koning en die heerser van ons lewens. En broer en suster, as ons dit die dag kan regkry, natuurlik met die genade en die kragtige werking van die Heilige Gees, dan sal ons ook ervaar dat die wêreld en die omstandighede waarin ons is, ook vir ons verander. Nie dat dit noodwendig uiterlik sal verander nie, maar inwendig verander ons. Ons kry 'n ander uitkyk. Want soos ons ook al by geleentheid gesê het, broer en suster, dan sien ons iets raak wat die ander nie raak sien. Mag ons ook in ons besig wees met ons medebroers en susters, hulle ook daartoe lei en voortleef en in liefde met mekaar 'n pad stap, sodat ons ook elkeen geheilig sal leef voor die Here. Amen. Geliefdes, terwyl jy so sit, kom ons dank net saam. Ons hemelse Vader, o Here, ons lewe ook maar baie kere in 'n toestand van ontnigtering. Ons raak moedeloos. Ons vra, hoe lank nog, Here? Wanneer gaan daar verandering kom? Want in hierdie ou wêreld is daar soveel mense wat met planne en politieke leebeloftes kom.
Maar Here, die verandering is nie te vind in hierdie wêreld nie. Dis U wat die verandering gebring het in die Seun Jesus Christus. Hy is die koning en die heerser van ons lewens. Vader, lei ons uit hierdie ontnigtering. Lei ons uit hierdie toestand van wanhoop. Maar Here, vestig weer daardie vaste sekerheid, daardie vaste hoop in ons lewens. Dat ons elke dag met hierdie hoopvolle oë sal leef en sal kyk na die lewe. Want Here, ons het rede om te hoop. U Seun kom, maar meer as dit. Daardie toekoms is ook reeds teenwoordig in hierdie aardse bestaan, in die ruimte van gelowig wees, in die ruimte van kerk wees. En daarom bid ons vir elke gemeenskap van gelowiges, dat elke gemeenskap van gelowiges, elke denominasie, elke gemeente, daardie samekoms sal wees, dat daardie hoop daar sal leef en sal brand met ywer, en dat elke gelowige sal gaan kerk wees waar hy of sy hulle ook al mag bevind. Want daarin, Heer, weet ons, lê verandering. Daarin vind ons die hoop. Daarom bid ons, Heer, dat U 'n hand sal hou oor U kerk, dat U ons sal bewaar teen die aanslae van die wêreld, en dat die evangelie as 'n helder lig in ons lewens sal brand, en dat ons dit ook sal uitstraal. Vader, dit bid ons in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Liefdes, ons sluit vanmôre af met die baie bekende gesang 528. En ons sing daar strofes 1, 2 en 3. En na die uitspreek van die seën, sing ons saam met gesang 532 strofes 2. Ons sing nou saam gesang 528 strofes 1, 2 en 3. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees.